Right, ons is hier by Bloemskou by die Oude Franse Kampioenskap. Ek staan hier agter my staan die junior kategorie wenners. Kom ons gaan luister 'n bietjie in. Hoe voel hulle oor alles wat nou net gebeur het? As hy manne, eerstens baie geluk met die junior kategorie wen met die ooikant. Vertel my 'n bietjie, wat beteken hierdie wen vir jou, ou Willie? Ag man, nee, ek is baie baie dankbaar om die junior kampioen ooit te kon vertoon. Ek dink in 'n jaar soos hierdie was ons kompetisie was baie sterk. Die gehalte van die skou was baie lekker geweest. So ek is regtig baie dankbaar. As hy, dis lekker om te hoor en dan ons is hier so saam met Henning. Hy is die reservekampioen, net sulke groot voorreg. Wat beteken dit vir jou? Nee, vir my is dit, ek het nog glad nie hierdie een sien kom nie. Ek ben nog glad nie hierdie een sien kom nie, maar mens is dankbaar. Jy was verskriklik sterk kompetisie. Ek dink die hele Frans ras was 'n geheel. Hier's nie een teeler behalwe Roswell wat als oor hier baie naby aan die ander oorheers het nie, maar die res, ons het almal het daar ietsie gewen hier en daar. So dit sê die hele Frans ras en die teelers se oog en sy gedagtes op die skaap, die tipe skaap wat ons wil teel, is reg en dit maak my opgewonde. As hy daar het julle dit, daar is ons junior kategorie wenners. Dis altyd 'n voorreg hier by die Ile de France nasionale kampioenskappe. Luister verder in, kyk al die ander video's van die res van die gebeure. Dis die ooi kategorie junior wenners, die Farm Spice oor en uit.